Mijn naam is Anishka. Ek is 7 jaar oud. En as ek groot is, as ek klaar met skool is, wil ek 'n mens word en 'n juffrou. Ek is Charmaine. As ek ek is 6 jaar oud, as ek klaar is met skool, wil ek 'n juffrou word. Ek is 6. My naam is Thomas en as ek klaar is met skool, wil ek 'n ambulans word. My naam is Sy, ek is 7 en as ek klaar is met skool, dan wil ek 'n soldaat wees.